Goeiemôre. Ek hoop en vertrou dit gaan met jou goed. Ons het altyd in die kerk 'n baie ou evangelielied gesing. As hy jou aanraak, sal jy dadelik weet. To get the touch from the Lord is so real. Dit kom uit die Bybel, daar uit Matteus 9 vanaf vers 21. Hy praat van die vrou wat aan bloedvloeiing gely het en hy sê, want sy het by haarself gesê, as ek maar net aan sy kleed kan aanraak, sal ek gesond word. Sjoe, ek weet nie van jou nie. Baie keer in ons lewe werk niks vir ons uit nie en wil niks werk soos ons dit graag wil hê nie. En al wat ons nodig het is dan eintlik die aanraking van Jesus Christus. Wat het gebeur? 'n Vrou het 12 jaar lank aan bloedvloeiing gely. En volgens die wet van Moses, daar in Levitikus 15, was sy onrein. Dit het beteken dat sy afgesonder moes gewees het van mense, dat niemand aan haar kon raak nie, dat sy nie normaal deel van die samelewing kon wees nie. En die Bybel sê dat sy het al haar geld aan dokters spandeer, maar niks het gewerk nie. Maar hierdie vrou hoor van Jesus en sy sê in haar hart, as ek maar net aan sy kleed kan raak, as ek maar net aan hom kan raak, sal ek gesond word. En dan druk sy deur die skare en toe sy sy soem aanraak, het sy rein geword. Die bloedvloeiing het opgehou. Jesus stop en vra, wie het my aangeraak? Nie omdat Jesus nie geweet het nie, maar omdat Jesus haar geloof wou toets. En hy sê vir haar dogter, jou geloof het jou gered, gaan in vrede. Wat leer ek jou uit? Een aanraking van Jesus Christus verander jou lewe. Wanneer Jesus aanraak en wanneer Jesus by jou kom stil staan, kan jou lewe nooit weer dieselfde wees nie. Die wêreld, die dokters, almal wat jy dink by wie jy kan raad kry, ja, dis goed, maar net Jesus alleen kan hulp gee. Ek leer ook dat Jesus gee meer as net genesing. Hy noem hierdie vrou 'n dogter. Haar identiteit in Jesus Christus was herstel. Hy gee haar vrede in 'n samelewing wat vir haar spanning gegee het. Sy het nie net gesond geword nie, sy was herstel. Jesus is die persoon wat ek en jy vandag moet aanraak. Hy is die een wat by wie ons moet kom stil staan in ons storm en in ons probleme. Voel jy moeg? Voel jy uitgeput? Het dalk alles probeer? Is jy finansiëel en emosioneel leeg? Jy hoef nie perfek te wees nie. Jy moet net aan Jesus kom raak. Wil jy nie vanmôre, net terwyl ons rustig is en voor ons werk toe gaan, vir 'n oomblik jou oë sluit en dan bid jy gou saam met my die volgende. Here, ek is moeg. Here, ek kan nie meer nie. Here, ek kort hulp. Here, dankie dat ek weet dat alhoewel ek nie fisies meer aan die kleed kan raak nie, kan ek vanmôre my hand uitstrek en ek weet U sal my aanraak. Here, want U wil nog steeds hê dat met ons moet goed gaan. Amen.